Goeiedag manne, baie welkom by nog 'n graad 12 landbouwetenskappe les. Ek is meneer Oukamp en ons gaan vandag bietjie praat oor die proses van geboorte. In die vorige eenhede het ons gepraat, en spesifiek in die eenheid net voor hierdie een het ons gesels oor die proses van bevrugting. So nadat 'n bul byvoorbeeld 'n koei gedek het, wat gebeur tydens die proses van bevrugting en dan die proses daarna wat ons dan dragtigheid noem. Wat is die fases van dragtigheid en waaroor gaan dragtigheid? En as ons weet hoe dragtigheid werk en die fases ken, kan ons die diere dan beter bestuur. In die deel wat ons vandag gaan doen, gaan ons praat spesifiek oor geboorte en distosie. En jy kan jou handboek oopmaak op bladsy 178 by eenheid 10. So in vandagse gedeelte, voordat ons kan begin praat oor geboorte of distosie, moet ons eers seker maak ons weet wat dit beteken. En in die blou blokkie kan jy daar merk parturisie of kalwing, is die normale beëindiging van dragtigheid. So wanneer ons gepraat het oor bevrugting, die proses wat daarna volg is dragtigheid, en dan die einde van dragtigheid word gekenmerk deur die proses van geboorte. En wat is dit? Dit is die proses waar tydens die fetus en die placenta uit die uterus of baarmoeder van die koei gewerp word. So hierdie klein diertjie word dan aan geboorte geskenk, sy beweeg uit haar ma se liggaam, uit die koei se liggaam, en die kalfie is dan buite haar liggaam en kan dan normaal verder funksioneer. Dan distosie kan jy daar merk in die blou blokkie, is die term wat gebruik word om 'n moeilike geboorte te beskryf. En in die gedeelte daaronder sê hulle vir jou, wanneer ons distosie kry, dan is dit vir ons 'n bestuursuitdaging. So wanneer ons diere dragtig was en ons weet hulle gaan begin kalf, dan moet ons goeie observasie hê rondom hierdie diere. Ons moet gereeld gaan kyk. As ek byvoorbeeld met vleisbeeste boer, is dit raadsaam om jou kudde ten minste elke 4 ure te besoek. So wanneer die eerste kalf gebore is, en ons sien hulle begin nou redelik op mekaar kalf, besoek ons daardie diere ten minste elke 2 na 4 ure. Sodat ons enige geboortes wat dalk moeilik is, waarmee die koe dalk sukkel, dat ons haar dan kan help. So dis 'n bestuursuitdaging, veral rondom arbeid, dat ons diere dan moet help, wat nie normaal geboorte kan skenk nie, of wat dan 'n moeilike geboorte het, en nie net is dit ons vir ons 'n nadeel nie, maar die koei of die kalf kan tydens hierdie proses dan doodgaan en dan verloor ons diere en ons inkomste op daardie manier. So dis belangrik om observasie te hê rondom kalftyd en spesifiek dan vir distosie. En dan in daai tweede paragraaf onder daai gedeeltjie waar distosie beskryf is, sê hulle vir jou dit is ook 'n oorerflike eienskap. So ons kan dit uitdeel wanneer ons dan teen diere selekteer as ons byvoorbeeld wat dit beteken om oorerflik te wees, beteken dit wanneer die koei gesukkel het om haar kalf om geboorte te skenk aan haar kalf, is dit dan heel moontlik dat hierdie versie of hierdie kalfie wat dan gebore is, dat sy dan ook eendag 'n moeilike geboorte sal hê. So ons kan daar teen selekteer, maar ons kan dit ook deur goeie bestuur dan die hoof bied. Hier wys ek sommer net vir jou 'n foto van 'n koei wat klaar gekalf het. Hierdie kalf lyk mooi en dit lyk of sy heeltemal al right gekalf het. Hier kan ons sien is 'n moeilike geboorte. Hierdie mense is besig, ons gaan bietjie later kyk na die kettinge wat ons kan gebruik en die maniere wat ons gebruik om dan hierdie koe te help wanneer sy dan 'n moeilike geboorte het. Maar op die ouende moet daardie kalf op een of ander manier uitkom. En ons moet probeer om dit te doen sonder om die kalf of die koe dan seer te maak. Dan kan jy daar merk, die tekens van naderende parturisie by die koei, het ek die volgende onderstreep, die ligamente in die pelviese area, so hierdie proses begin by die ligamente in die pelviese area en rondom die ster, wat 'n paar dae voor dat die geboorte plaasvind, dan begin verslap, die koei se eetlus raak swak, sy raak rusteloos en sy urineer en ontlas meer gereeld. Die koei gaan definitief tekens toon van ongemak en sy gaan haarself isoleer van die res van die kudde. So sy gaan haarself afsonder, sy gaan wegbeweeg van die groep af om aan een kant te gaan kalf. En die wil waar haar geswel en sag en stringe slijm is dan sigbaar en die melkkliere kan begin opswel, veral baie naby aan kalwing. En die eier kan begin lek, so daar kan druppeltjies melk by die spene dan uitkom. Ek wys dan ook vir jou hierdie sketsie wat ons in eenheid 9 behandel het, met die verskillende lae rondom die embryo en dan later die fetus. Soos wat dit vorm en dan ons gaan net vinnig weer praat oor hierdie lae en hulle funksies.
en hulle sê spesifiek vir jou in die eksamenriglyne, jy moet spesifiek weet wat hierdie la is, waar dit voorkom en die funksies daarvan. Hierdie sketsie wys vir my so 'n bietjie beter die verskillende la. En ons praat van 'n fetus, hierdie is die fetus. Hoekom is dit 'n fetus? Want ons kan al hierdie kop en bene en die liggaam uitmaak, so dis nie meer 'n embryo nie, dit is 'n fetus. En dan reg rondom die fetus, die sak waarin die fetus is, noem ons dan die amniotiese sak. En binne in hierdie amniotiese sak is dan hierdie vloeistof, hierdie amniotiese vloeistof. En dan kan ons praat oor hierdie volgende gedeelte, hierdie volgende holte, waarin die fetus dan nou met die embryoniese sak lê, is die allantoi, wat dan ook 'n vloeistof bevat. Ons gaan nou kyk na die funksie van hierdie gedeelte, en dan die heel buitenste laag is dan die chorion. En hierdie fetus word dan geheg aan die baarmoeder deur en kry dan voedingsstowwe deur 'n gedeelte wat ons dan noem die placenta. Hiersom net weer 'n verduideliking, hier is dit nog 'n embryo wat hier in die middel is en dan vir die verskillende lae wat rondom is, hier sien ons die amnion, dis die sakkie wat dan rondom hom is en dan die allantoi gedeelte en dan die chorion wat die buitenste gedeelte nou uitmaak. So jy kan daar in jou handboek merk, die amnion is die binneste embryoniese membraan. En die funksie daarvan, ons het al daaroor gepraat in die vorige gedeelte, is vir beskerming. Daar spesifiek in hierdie sak is daar vloeistof, so daar is reg rondom die fetus is al vloeistof, en hierdie vloeistof beskerm hierdie fetus teen uitdroging, temperatuurveranderings, en dan skokke soos byvoorbeeld stampe wat kan plaasvind. So hierdie vloeistof dien dan as 'n buffer, wat dan hierdie fetus beskerm. Die volgende een is die chorion, jy kan daar merk, is die buitenste membraan, wat styf vastgeheg is aan omtrent 150 karinkels op die endometrium. Onthou die endometrium is die binneste laag. So karinkels gaan ons bietjie later oor praat, hulle sê solank vir jou definisie daarso, die karinkels by nuwe woord is uitsteeksels van die uterus wat die koei met die fetus verbind. En ek gaan in die volgende gedeelte gaan ons bietjie praat daaroor wanneer ons praat oor die normale uitwerping van die placenta. En dan gaan ons praat oor karinkels wat dan belangrik is in die vashou van hierdie chorion gedeelte. So ek sal vir jou prentjies wys hoe hierdie karinkels lyk en dan sal ons bietjie meer daaroor gesels. 'N Belangrike funksie van die chorion kan jy daarso merk. Die chorion lewer 'n bydra tot die ontwikkeling van die embryo deur te help met die vorming van die placenta. En dan wys ek sommer vir jou hier, kan ons baie duidelik hierdie sak sien. Aan die buitekant gaan die chorion laag wees, aan die binnekant sien ons die fetus dan, en hierdie knoppe wat hierso sit, is dan hierdie karinkel gedeelte waarvan hulle praat. Ons sal so 'n bietjie later weer dan daaroor praat. En dan die allantoi, kan jy daarso merk, is 'n verlenging van die urinêre blaas van die fetus. En dan wat baie belangrik is hiervan, is hierdie allantoi gedeelte bevat aan vloeistof wat met die urine van die ongebore kalf meng, en dit versamel die kalf se urine en vergroot soos wat dragtigheid dan vorder. So dit is belangrik dan vir die versameling van urine wat dan van die fetus afkom. En die laaste een is die placenta. Die placenta is die area van aanhegting tussen die fetus en die koei. En wat hier baie belangrik is, is hier vind uitreiling plaas van voedingsstowwe en suurstof vanaf die koei na die fetus, en vanaf die fetus na die koei sal daar dan afvalprodukte en koolstofdioksied wees, sodat hierdie dier dan alles nodig het, die fetus, sodat dit kan groei en normaal kan funksioneer en die selletjies kan respireer en so voort. Dan begin ons kyk na die stadiums van parturisie. En ek wys sommer vir jou net hier in 'n prentjie van hierdie koei, die verskillende stadiums. Jy kan deur hierdie prentjies kyk as jy wil. Dalk net so 'n bietjie pause, soos wat hierdie koei dan hierdie fetus uitwerp, kom dit dan voor in verskillende stadiums. Die eerste stadium is die voorbereidingsfase, en dit kan tussen 2 en 6 ure duur, dit moet jy weet. En jy kan daar net 'n paar kerngoedjies saam met my deurgaan. Hulle sê by die eerste stap, jy gaan die serviks heeltemal ontsluit, en die spiere van die uteruswand begin elke 15 minute saamtrek. So dis al die samentrekkings van die baarmoeder is 'n binneste laag, die spierlaag. En die koei toon tekens van pyn en ongemak en sy raak nog meer rusteloos.
dan kan jy daar merk by die volgende en die fetus begin in die normale geboorteposisie verskuif. En ons gaan in die volgende gedeelte kyk hoe lyk die normale geboorteposisie. Maar hulle gee vir jou solank hier net 'n woordelikse beskrywing dat die fetus gaan regop met die snoet en die voorbene in die rigting van die kooi se pelvis dan nou beweeg. By die volgende punt sê hulle onder hormonale beheer vergroot die serviks tot so 'n mate dat die uterus en vagina 'n aaneenlopende geboortekanaal vorm. So die serviks vergroot so en maak so ver oop sodat die uterus en die vagina en die serviks dan nou een kanaal vorm waaruit die fetus dan kan beweeg. En dan die laaste gedeelte van die voorbereidingsfase is dan nou die fetus word tot in die pelvisholte gedruk en die amnion begin oopbars om vloeistof dan vry te stel. So hierdie sak begin oopbars, amnion sak en die vloeistof wat binnein was loop dan nou uit en dan gaan ons dit sien of ons gaan dan nou sê byvoorbeeld by 'n vrou dat haar water gebreek het. Hier kan jy baie duidelik sien dat die kalf dan nou in die regte posisie begin lê in die pelvisholte met sy voorbeentjies langs aan sy snoet wat dan nou kyk na die kant toe waarna toe hy moet beweeg. Hier sommer net nog 'n voorbeeld daarvan. Dis hoe 'n normale kalf of 'n normale kalving die posisie van 'n kalf dan gaan wees onder normale toestande. Die volgende fase dan of stadium van geboorte of parturisie is dan die uitwerping van die fetus. Dis dan nou die fisiese uitbeweeg van die fetus uit die dier uit en dit duur tussen 'n halfuur tot en met selfs 4 ure. En jy kan sommer net 'n paar goedjies daaraan merk, die abdominale spiere en diafragma trek deur middel van 'n refleksbeweging saam en help dan met die sterk samentrekkings van die uteruspiere wat nou elke 2 minute saamtrek en vir 1 minuut aanhou en sodoende dan die fetus deur die vagina en die vulva te forceer. Jy moet weet dit is 'n refleksbeweging. Dan kan jy daar merk die amnion word oopgeskeur wanneer die voorpote deur die vulva dan beweeg en dan gaan die water dan nou uitbeweeg en die kalf beweeg uit sonder die omringende sak. So hy gaan uitval sonder dat die sak en ons gaan later kyk hoekom dit so is. Dit kom in die volgende fase sal die sak gedeelte dan nou ook uitkom, maar die fetus val dan uit of beweeg dan uit sonder hierdie sak. En dan kan jy sommer net daar merk tot op hierdie stadium het die fetus suurstof vanaf die kooi deur die naalstring ontvang. En wanneer die naalstring afbreek tydens die proses van kalwing, dan gaan die kalfie dan op sy eie of self dan begin asemhaal. Wat dan nou vir ons belangrik is en dan dit nou die teken is dat die kalfie buite die kooi dan sal kan leef. Hier wys ek sommer vir jou die uitwerping van die fetus soos wat hy deur die kanaal beweeg uit die baarmoeder uit en dan na buitekant van die kooi toe. Hier kan ons sien waar die kooi gaan lê het dat sy dan die fetus dan uitdruk. En hier maak sy die fetus dan skoon, of dan nou hier praat ons nie meer van die fetus nie, maar dan is dit in die kalfie en sy gaan hom dan skoon maak, wat dan 'n proses van 'n band vorm tussen haar en haar kalf. En dan is die kalfie dan gebore. Die laaste fase van die geboorteproses kan jy kyk op die volgende bladsy, op bladsy 180, sê hulle dan die uitwerping van die nageboorte, dit duur van 1 tot 10 ure. Na 'n kort rusperiode kan jy daar merk, volg die uitwerping, wat dan volg na die uitwerping van die kalf, volg die uitwerping van die placenta dan, of die nageboorte. En dan sê hulle daar, indien die placenta nie saam met die fetus uitgekom het nie, word dit dan deur spesifieke samentrekkings, peristaltiese samentrekkings van die spiere van die uterus, dan nou uitgeforceer. En as ons dan nie hierdie placenta saam met die res van hierdie fetale membrane dan uitkry nie, dan kan dit 'n ontsteking veroorsaak in die baarmoeder. So ons wil hê dat hierdie membrane, hierdie klomp nageboorte dan, dit moet uit die kooi uit beweeg, anders kan sy siek raak daarvan. Hierso wys ek sommer net 'n voorbeeld van jou van die nageboorte wat uitgewerk word. Ons kan ook nooit, jy moet dit nooit forceer om daaraan te gaan trek nie. Jy kan wel net kyk of dit los is dalk, dat dit dalk net aan die vulva dalk vaszit. Maar ons moet nooit hierdie nageboorte, nadat die kalf gebore is, jy trek dit nooit uit nie. Want omdat daardie placenta gedeelte dan vasgeheg is, en spesifiek die chorion gedeelte, die buitenste laag, vasgeheg is aan die uteruswand, deur hierdie karinkels en cotyledons, waarna ons gaan kyk, dan dit kan skeure in die uterus veroorsaak, as ons dan hierdie nageboorte sommer net gaan uittrek.
So dit is nie raadsaam om dan dit te doen. Hierdie gedeelte gaan ons dan nou kyk, dit volg die korrekte parturiese posisie van die kalf in die uterus, net voor geboorte, so dit is die posisie wat ek dan die kalf wil hê. Ek wys net weer vir jou, ons het al daarna verwys, dat die voorpootjies moet langs die snoet lê in die pelviese gedeelte, om dan na buitentoe te beweeg. Hier wys ek dit ook vir jou, hoe hulle dit vir jou gaan vra, dus hulle kan vir jou paar prentjies gee, of 'n paar sketse gee, en vir jou vra, wat een is die regte posisie, en wat is dan verkeerde posisies. Of hulle gaan vir jou een prentjie gee en vra, gaan hierdie kalf gaan hierdie koei maklik geboorte skenk aan hierdie kalf, of is dit die regte posisie, of is dit 'n verkeerde posisie. So hulle kan dit vir jou maklik dan nou vra deur prentjies. En al wat jy daar kan merk in jou handboek is die normale geboorteposisie verwys hulle dan vir jou in figuur 3 in jou handboek. En dit is die korrekte posisie van die fetus. Die kalf lê met sy voorpote eerste, een poot voor die ander, kop op die knie, en met die ruggraat teen die koei se ruggraat geposisioneer. En as die kalf nie so lê nie, sê hulle in daai volgende gedeelte, dan is dit verkeerd. So daar's net een regte posisie. Daar's nie 'n eerste regte posisie en 'n tweede een nie. Daar is net een regte posisie. Enigiets anders is verkeerd. Ek wys dan sommer vir jou 'n paar verkeerde posisies wat hulle dan vir jou kan gee in 'n vraestel. Hierso lê die kalf dan met sy kop na onder en met sy gat gedeelte na die kant deur die pelviese opening, waar hy dan nou gaan deurgaan, en hulle kan vir jou vra hoekom sal jy sê is dit 'n moeilike geboorte, en die rede wat ons dan gaan gee is die kalf gaan sukkel om uit hierdie kanaal uit te beweeg met sy boude gedeelte dan eerste wat dan so groot is. Hierso lê die kalf op sy rug, wat ook 'n moeilike geboorte gaan gee. Ons gaan hierdie koei moet help om te kalf, en hier kan jy sien is die agterpootjies na agter toe, wat ook moeilik gaan wees, want die dier se agterbene, spesifiek die kalfiese pelviese gedeelte, kan dan vassteek en sukkel om uit te kom uit die koei uit. En hier is die laaste een wat ek vir jou wys, dit lyk dalk baie na die regte posisie, maar is die verkeerde posisie. Hoekom is dit so? Want die agterpootjie begin vorentoe lê. En hier, wanneer ons dan gaan kyk na die koei, om te kyk of die kalfie dan uitkom, gaan ons nie kan onderskei tussen die agterpote en die voorpote nie, en as jy dan die kalfie gaan uittrek, as jy die koei moet help, kan jy dalk per ongeluk die agterbeen vasvat, en dan gaan jy sukkel om hierdie kalfie uit te kry, want hy gaan heeltemal dan moet draai om uit te kom. So hy gaan dan glad baie moeilik geboorte skenk aan hierdie kalf, met die dat die voorpote en die agterpote, en veral die agterpote, dan eerste wil uitkom. Die volgende gedeelte kan jy daar merk, toestande wat die proses van parturiese versteur, dan nou spesifiek distosie, en hulle sê daar die algemeenste oorsaak van distosie is wanneer 'n klein koei probeer om geboorte te skenk aan 'n kalf wat te groot is vir haar. Daarom moet ons baie versigtig wees wanneer ons verskillende rasse met mekaar kruisteel. Dit is baie moeilik vir byvoorbeeld 'n kleiner raamdier. Ek kan byvoorbeeld 'n eenvoudige voorbeeld, ek gaan nie op 'n Guinea koei 'n Simmentaler bul sit, want die kalf gaan te groot wees vir daai koei om geboorte te skenk aan daai kalf. So ons moet baie versigtig wees wanneer ons dan koeie kies om dan met bulle te kruis, veral as ons tussen rasse dan kies, en ons moet gaan spesifiek kyk na die grootte van die kalvers wat hierdie tipe bul dan gee, of dan nou die geboortegewig van die kalfies wat so 'n bul dan gee. En ons gaan later 'n bietjie praat oor waar ons daarna kan kyk spesifiek wanneer ons in 'n katalogus kyk, wanneer ons diere dan selekteer, na die potensiële waarde wat die diere het om te teel. En hulle gaan vir jou daar aandui dat hierdie bul dalk swaar kalwes teel, en dan gaan ons versigtig wees om so 'n bul byvoorbeeld op 'n klein koei te sit. Daarnaas is 'n ander oorsake wat kan wees dat distosie kan plaasvind, kan jy daarso merk, meerlinge. Dit is wanneer daar dalk twee kalwes of 'n tweeling of selfs drie wat baie baie raar is, maar dan kan vassit, of in ander diere soos byvoorbeeld bokke of skape, sal dalk drie lammers is, maar dalk sukkel om uit te kom, kan 'n distosie veroorsaak. Dan vroeg of laat geboorte, veral laat geboorte waar die kalf dan nog groter geraak het in die koei, omdat hy dan nou langer binne in die koei gebly het. En dan induksie van parturiese. Induksie beteken ons help geboorte aan. So ons kan induksie beteken ek gaan byvoorbeeld die koei met hormone spuit, ons kan byvoorbeeld oksitosien spuit, en dit gaan dan maak dat die koei kalf. So as ek dalk 'n vroeë kalwing wil hê, of ek wil
kan dalk sien dat die kalfs besig is om te groot raak en die koei kom nie tot kalf nie, kan ek dan geboorte of parturiesie induseer. Dan kan die kalf in 'n verkeerde posisie lê, soos wat ons klaar gekyk het na. Dan is daar die onvolledige ontsluiting van die serviks wat kan plaasvind, wat hulle sê vir jou daar, as die serviks opening slegs 5 tot 10 cm in deursnee is, sodat net een van jou hande daar kan deurgaan, dan is die opening te klein vir die kalf om daar deur te beweeg. Dan moet ons dit nog probeer wag, sodat die ontsluiting verder kan plaasvind. Of daar kan iets soos 'n vaginale skeer wees, wat dan skeer in die wand van die vagina is. Die volgende is hier sommer 'n paar probleme met betrekking tot die koei. Ek gaan vinnig wat deurgaan, hulle het dit nie vir jou in die handboek gegee nie, maar hulle kan dalk so ietsie vir jou daarvan vra, so jy kan dalk pause en net 'n paar goedjies, 'n paar kernwoorde net afskryf. Hulle praat oor die ouderdom van die koei en hier verwys hulle na verse wat die eerste keer kalf kan baie ook probleme gee in terme van distosie of moeilike geboortes. Dan sê hulle 'n gecompliseerde kalwing kan voorkom as die geboortekanaal nie rek nie, met ander woorde daai kanaal wat vorm tussen die baarmoeder, die serviks en die vagina. En dan die grootte van die bekengebied kan dalk klein wees, dit kan nou wees baie afhang van die tipe koei wat ons gebruik, rasgebonde of dan nou die potensiaal het wat sy dan geneties het. Hulle praat ook daar van die serviks wat dalk nie rek nie, of dan die uterus wat nie saamtrek nie, of die uterus wat verdraai het, of dan nou byvoorbeeld iets soos die lengte van die dragtigheidstydperk, as die koei dan nou baie lang dragtig is, dan gaan sy sukkel om geboorte te gee ensovoorts. Jy kan myself hier nog 'n paar net merk, hulle sê as die koei swak liggaamskondisie het, siektes kan dalk veroorsaak dat ons 'n moeilike geboorte het, die teruggehoue placenta of 'n prolaps van die uterus. Ons het in die vorige gedeelte gepraat oor 'n prolaps, dis waar die uterus dan uitkom wat as hy dan nou voorheen op plaasje vind het en die koei moet weer kalf, kan hy dan wees dat sy weer gaan sukkel. Op bladsy 181, heel boan, kan jy sommer daar merk die faktore wat die retensie van die placenta veroorsaak. Retensie beteken die terughou, so jy kan veel by retensie daar byskryf die terughou. Die terughou van die placenta kan jy merk, kom voor wanneer die placenta of dele daarvan nie binne 24 uur na kalwing uit die uterus uitgewerp word nie. So wat ek moet nie net gaan kyk dat die koei gekalf het nie, maar ek moet dophou dat die kalf hier right is en dan tydens die bestuursproses rondom kalwing, maar ek moet ook gaan kyk en seker maak dat hierdie placenta of nageboorte dan uitgekom het uit die koei uit. En as dit na 24 uur nog nie uit is nie, nadat sy gekalf het nie, dan kan daar verskeie probleme wees as gevolg daarvan. Eerstens moet ons net kyk hoe lyk die normale uitwerping van die placenta, en hulle sê vir jou daar kotyledons van die placenta pas soos vingers in 'n handskoen in die karinkels van die uterus. So jy kan daar aan dink as vingers in 'n handskoen, ek gaan nou vir jou prentjies daarvan wys, maar dit is soos byvoorbeeld op 'n duvet, of op jou, dit waaronder jy slaap op jou bed, die oortreksel oor jou duvet het, mos ek 'n metaal knippies wat inknip, en hierdie kotyledons en karinkels funksioneer dan so. Die karinkel is dan soos die holte gedeelte wat kaaf is, en dan die kotyledon gedeelte is konvex, wat dan as die knippie gedeelte binne in die karinkel indruk. En tydens die normale uitwerping van die placenta gaan die kotyledons dan krimp, wat maak dat hulle dan uit die knippie gedeelte van die karinkels beweeg om dan die losmaak van die placenta tot gevolg te hê. Ek wys sommer vir jou hier 'n paar prentjies, soos ek dit vir jou in die vorige prente gewys het, die knoppies wat daar dan op die buitekant van die chorion sit, is dan in kontak met die uteruswand. So hier kan ons duidelik sien die karinkels en kotyledons. Hier is vir my nog 'n mooier voorbeeld, en hier kan ek dit net so eenvoudig vir jou sê, hulle wys dit nie vir jou op hierdie skets noodwendig nie, maar hierdie gedeelte, hierdie knoppie gedeelte, wat in hierdie gedeelte gaan, hierdie is die kotyledon, en hierdie funksioneer dan as die karinkel. So die kotyledon gaan in die karinkel in, wat dan beteken, as die placenta uitgehaal word, of die chorion dan nou loskom van die uterus, dan moet hierdie kotyledon gedeelte uit die chorion dan beweeg, soos wat jy kan sien. Hier sien nog 'n laaste voorbeeld, die kotyledon, wat dan in die chorion gedeelte in heg. Die faktore
wat dan die retentie van die placenta veroorzaakt, kan je sommer al merk, dus toesie, met andere woorde, moeilijke geboorte, mechanische incidenten, inflammatie of een vertraagde geboorte, je kan sommer al merk, en praat hulle daar oor edeem, en edeem kan je daar zo merk, is een ongewenste verzameling van vloeistof in enige deel van die lichaam, zoals een klomp vloeistof versamel het, dan kan dit ook een probleem wees, siektes soos melkkoors, subklinische hypocalciemie, wat betekent dat daar een lae hoeveelheid calcium teenwoordig is, wat dan baie diezelfde is als melkkoors, ons gaan bietjie later weer kyk daarna, en dan geïnduceerde kalving, wat ek gesê het weer, wanneer ons die koei behandel met hormone om vroeger te kalf, of om tot kalvingsproces oor te gaan, en dan iets soos mineraaltekorte, en specifiek selenium, vitamine E of dan nou vitamine A. Goed zo, ek gee sommer vir jou hier net een paar stappen om te volgen. Wanneer ons dan een koei moet help, wanneer sy sukkel om te kalf, en wanneer ons sien dat die koei begin kalf, as ons bijvoorbeeld gereeld tussen die koei kom wat kalf, kan ons dalk sien dat die koei gaan le, of daar is een gedeelte van die kalfie, wat al bietjie begin uitkom, soos die voorpootjies of die snoet, of ons kan sien dat daar vloeistof by haar uitgekom het, vooral bloederige vloeistof, dan weet ons sy gaan in die kalvingsproces in, moet ons vir hierdie koei eers een kans gee om self te kalf, soos kan hy net dadelijk spring en haar gaan help nie, soos gaan haar so 1/2 uur, tussen 1/2 uur en 2 ure, kan ons dan vir haar gee, afhangende van hoeveel sy dan sukkel, so as sy na 1/2 uur bijvoorbeeld nie self gekalf het nie, moet ons haar dan die hele tyd dop hou, en as sy dan baie sukkel, gaan ons al dadelijk help, of ons sien, sy gaan ook net een bietjie aanmoediging nodig, en kan ons al bietjie meer tyd gee. Koeie wat die eerste keer kalf verse, gaan ons vinniger help, maar as ons sien, dat daar een vertraging is in die kalvingsproces, specifiek na 1/2 uur, dan kan ons die koeie dan begin help. So die eerste ding wat ons gaan doen, is ons gaan een pelvische onderzoek doen. So ons gaan eerst die rectum en die vulva was, en ons gaan een handskoen aansit, en ons gaan voel, ons kan eerst binnen die rectum voel waar die kalf is, of ons kan, as ons ons hand kon skoon gemaakt het, dier die vulva inbeweeg na die baarmoeder toe en voel waar is hier die kalf. En as ons die positie van die kalf vastgestel het, kan ons dan vir hierdie koei begin help. Dan kan ons eerst kyk of hierdie kalf, as hy in die rechte positie is, nie dalk vastsit, as gevolg van dat dit te groot is vir hierdie geboortekanaal nie, wat ons dan gaan help in die besluitneming. En dan gaan ons een smeermiddel toedien, soos kan die kalf glad maak, hier een smeermiddel toe te dien, om dan hierdie koei te help. Dan sê hulle, wat kan ons dan doen, as ons weet hoe groot die kalf is, in verhouding tot bijvoorbeeld die kanaal, en ons weet wat die positie van die kalf is, en hy wil nog steeds hier uitkom, nadat ons smeermiddel toe gedien het, kan ons of die kalf probeer regdraai, as hy nie in die rechte positie is, ons kan enige obstructie verwyder, wat dan keer dat die kalf hier uitkom, ons kan nog smeermiddel toedien, ons kan die geboorte aanhelp, dier om die kalf dan uit te trek. So dit is een van die laaste dinge wat ons dan sal doen, is om te probeer trek aan hierdie kalf, en dan die heel laaste ding wat ons sal doen, is om dan een keisersnee toe te pas, een snit te maak in die dierse sy, waar dan die kalf dier die sy van die koei sal laat uithaal, in plaas van achteruit dier die geboortekanaal. En dit gaan ons dan slechts laat doen dier een veearts. En dan sê hulle vir jou sommer op die laaste punt, indien die kalf klaar dood is, so ons kan sien dat die kalf is dood, en dan kan ons hom opsny binnen in die koei, en dit doen ons dan met een metaal kabel, wat die veearts heel moeilik vir jou gaan bring, of as jy self een het, gebruik jy so een dun metaal kabelkie om die kalfie op te sny, en dan die stikke uit die koei te haal. Dit gaan ons net doen, as ons weet dat die kalf klaar dood is, maar die kalf kan nog steeds nie uitkom nie, en dan die koei kan doodgaan, indien die dooie kalf binnen in haar bly. So ek wys sommer vir jou hierdie ketting, hierdie is die ketting, wat ons dan gebruik om kalf te trek uit die koei uit. Soos ek gesê het, as ons al probeer draai die kalfie en smeermiddel aangesit het en die koei kry aan onsself en nog steeds die self uitgedruk het, kan ons dan hierdie ketting gebruik en hy het so een ronding binnenin, wat jy dan nou aan die eerste prentjie, hier so wys ek vir die ronding, hier in die eerste prentjie gaan ek my hierdie kettingse ronding dan nou binnen in my hand sit, en wanneer ek my hand indruk in die koei, en dan die pootjie vasvat, dan glip die ketting oor my hand, tot om die poot van die kalf, en ek kan hom selfs 2 keer dan so rondom mekaar vasmaak, en met hierdie ketting, gaan ek dan die kalf uittrek uit die koei uit. Hier wys hulle vir die posisie van die kalf, hierdie streep dui aan, hoe hy nog binnen in
die moeder is. Hierdie gedeelte hierso verwys na die pelviese bene waardeur hierdie of wat dan nou die geboortekanaal in is waardeur die kalf dan moet beweeg en dan gaan ons hierdie kettinge gebruik om die kalf dan uit te trek. Hierso wys hulle vir jou is 'n man besig om die kalf te trek. Nie ideaal as die koei nog staan nie, alhoewel die posisie en vooral dan die hoek waarteen die kalf uitbeweeg dan dalk so klein bietjie makkeliker is, maar hierdie koei kan jou dalk skop of dalk baie rond beweeg, so dis nie die ideale manier om 'n koei terwyl sy staan dan te help om die kalf uit te trek nie. Hierso is vir my net nog 'n voorbeeld, hoe meer mense help hoe beter. En ons probeer spesifiek hier dat ons nie die kalf seer maak of sy bene te veel rek om dan 'n besering toe te dien. Hierso is sommer net 'n voorbeeld van die verkeerde manier. En hier is 'n nuwe apparaat wat gebruik kan word wat 'n kalf dan op so 'n paal vasmaak wat die kalf dan teen die koei druk soos wat die kalfie dan uitgetrek word. Dis so hierdie nuwe apparate wat 'n veearts dalk jou moontlik sal hê om te help om die koei om die kalf uit die koei te kry. En hier wys hulle sommer vir jou hoe jy die kalf ag die koei dan kan omdraai en dan hier spesifiek is dit dan om die regte posisie te kry om haar te laat gemaklik lê om haar dalk vas te maak met die toue sodat sy nie kan skop om haarself of haar kalf of die mense rondom haar dan seer te maak nie wanneer ons dan hierdie kalfie gaan uittrek. Die heel laaste stap soos ek gesê het as daar dan geen ander manier is nie is 'n keisersnit wat ons gaan maak. Dit word net deur 'n veearts gedoen want hy gaan haar heel moontlik verdoof soos wat hierdie veearts besig is om te doen sodat hy haar dan nou nie seer maak wanneer hy haar oopsny nie. So ons gaan definitief net 'n veearts dit laat doen. Dit is 'n geweldige duur proses gewoonlik. So dis die laaste uitweg en ons gaan dit dan net doen om dan as daar niks anders werk nie en ons wil graag hierdie koei en kalf se lewe red. Hierso kan ons sien dis die man besig om eers die hare wat op die vel van die dier is dan om skoon te skuur, skeer spesifiek sodat daar geen hare is wat in die wond kan ingaan nie. So hy gaan haar net skoon skeer daar dat daar geen hare rondom die snit is nie. Hier is hy besig om die snit te maak. Let op dat dit aan die linkerkant van die koei is, aan die regterkant. As hy daar so oop sny, sou hy heel moontlik haar rumen oopgesny het. So aan die linkerkant kan jy dan nou hier sien is die gedeelte waar die kalfie dan gaan uitkom. So het hy die snit klaar oopgemaak deur al die laag vanaf die vel deur die spierlaag van die koei tot deur al daai laag wat ons dan oor gepraat het, die chorionlaag, deur die allantoilaag, deur die amniotiese laag om dan by die kalfie uit te kom. En hier is hy besig iemand om help wat hom help om die kalfie uit te trek. En dan hier beweeg hy sommer heeltemal uit terwyl die veers die binneste gedeelte staan vashou. Seker te maak dat die res van haar ingewande dan nie uitbeweeg nie. En dan gaan hy eers vanaf die binneste laag toe werk. So hy gaan eers die binneste laag van die baarmoeder dan toe werk tot aan die buitenste laag. Soos wat die veearts dan hiermee besig is totdat hy dan op die ou einde net die vel toe werk en dan gaan daar dan nou net daardie sny wees met die steke wat dan daarin is. So hier het hy dan nou die koei gered, sowel as die kalf deur hierdie keisersnit. Soos ek gesê het, dis 'n duur proses. So ons gaan dit nie sommer net vir enige koei gebruik nie. En ons gaan eers alles probeer voordat ons dan dit gaan doen. Maar omdat die waarde van die diere so geweldig hoog is, gaan ons nog steeds daardie onkoste aangaan om die lewens te red. Dit bring ons dan by die einde van hierdie gedeelte, so hierdie laaste gedeelte was sommer net 'n bietjie ekstra inligting. In die volgende les gaan ons praat oor melkproduksie en die hele proses van laktasie, so nadat hierdie kalf dan nou gebore is, wat is belangrik en spesifiek rondom melkproduksie totdat die dier dan nou mooi van self groot of dan nou so groot genoeg is om dan van self te vreet en te wei en dan normaal te oorleef. So dit bring ons dan aan die einde by hierdie gedeelte en die volgende gedeelte is in die laaste gedeelte van diere reproduksie sodat ons dan kan begin met diere siektes. Baie dankie.